Hi julle, Hendrika hier, die nuwe Legacy Builder. Die wat my volg, weet dat ek begin het met my Legacy Builder program. En dit het gekom na ek nagte my man sien rondrol in die bed. Bekommerd oor ons finansiële toestand. Bekommerd oor hoe ons ons finansies mee gaan deurkom vir die maand, bekommerd oor hoe ons ons voertuie gaan betaal, hoe ons ons besigheidsuitgawes gaan dek, hoe ons ons huishoudelike uitgawes gaan dek. En ek het besef ek moet iets doen. Ek moet iets doen om finansiëel by te dra tot ons finansies. Want ek het baie nagte, dan is my man op. En dan baie dae as ek winkels toe gaan, dan sê hy altyd vir my, werk maar spaarsamig met ons geldjies, want ons was hierdie maand 'n bietjie stil gewees. En dit was die dryfkrag vir my agter hierdie besigheid. Dis hoekom ek besef het ek moet iets moet ek doen. Want dit is nie wat die Here vir ons in store het nie. Hy sê mos hy het vir ons planne van voorspoed het hy vir ons in store. Vanoggend luister ek na Renet, een van ons bemarkers, en sy bemoedig ons uit Psalm 1. En hy sê ons sal voorspoedig wees. Alles wat ons doen sal voorspoedig wees. En dit is hoekom ek hierdie Legacy Builders program begin het, want daar is 'n familie. Ons is 'n familie wat mekaar inhak, 'n familie wat mekaar ondersteun, 'n familie wat mekaar bemoedig om vas te hou, om vas te byt, want jy doen dit nie vir jouself nie. Jy doen dit vir jou familie, jy doen dit vir jou kinders, jy doen dit vir jou nageslag. Dis hoekom hulle sê jy bou 'n nageslag. So ek wil u bemoedig, man, as u vanoggend sit en u is moedeloos, u weet nie hoe 2026 gaan wees nie, wil ek u vanoggend bemoedig. Kom en word deel van hierdie community. Kom word deel van hierdie Legacy Builders en kom beleef hoe voorspoedig jy kan wees.